Corrie, sê hallo vir die mense. Hi guys. Wys ons, wat maak jy daar? Ek maak nice for the musselcracker and I hope we're gonna get a musselcracker. Hey Chommy. Hey Chommy. Hey Chommy. Word wakker. Hey. Hey Chommy. Kom ons vat 'n bietjie, vat 'n bietjie, gee my nog 'n bietjie. Ek soek nog 'n ietsie in my glas. Trappie prop, top my op. Kom ons vat 'n bietjie, vat 'n bietjie vas. Wat sê jy? Wat maak jy? Dis koud hier. So bring jy die vuur. Jy vat die lang plaas met 'n groot hart. Yes! En kom deur. Lekker Corrie. Hier gaan die dinge gebeur. Met 'n lekker dingetjie, twee vingertjie, ysie vleisie bring en draai. Kom ons vat 'n bietjie, vat 'n bietjie, gee my nog 'n bietjie. Ek soek nog ietsie in my glas. Trap die prop, top my op. Kom ons vat 'n bietjie, vat 'n bietjie vas. Môre ouens, welkom by CVR. Dit is 'n lekker koud oggend vanoggend. Gisteraand was koud. En vanoggend is 'n bietjie koud, maar die son het lekker opgekom vanoggend. En ek is saam met my vriend Pieter hierso en saam met Pieter se vriend Sander. Môre môre. En ja, ouens, ons gaan kyk weer vir 'n mosselkraker. Ons gaan kyk weer vir 'n lekker ander vis wat lekker size is. En as hy size is, gooi jy terug. Maar as hy 'n monstervis is, moet 'n mens ook teruggooi, want dis 'n broeivis. En ja, dis 'n dag. Dag 1 het ek niks gekry nie. Dis Dinsdag. Maar dag 2 gaan ek iets kry. Ons hoop so. En ja, ons gaan vir julle wys hoe doen mense het en vir wat gooi jy en goed. En kom ons kyk. Alright, ons. Ek het nou lekker 'n vier nou J-hook vir 'n mosselkrakertjie. Nou wat ek doen is, ek het rooi haas. Nou rooi haas is ook die regte trick om jou vis te vang, maar ek verkies altyd mossel. Maar vandag het ek nie mossel nie. Ek het vandag rooi haas, maar ek het nie ander keuse nie. Ons gaan lekker vis vang en ek het 'n lekker spot gekry waar Sander hulle vir my wys. En ja, ek wil bitter graag vir julle wys. En ja, dis regtig lekker om vir julle te wys wat om te doen. En ja, ek het 'n groot hoek as 'n groot vis my optel. En ek het 'n klein hoekie waar ek 'n gallie of 'n klipvis of 'n willepet of 'n seembras of enige vis wat my pik. En as hy hom vasvat, dan is ek happy. Maar ja, jy moet altyd jou goed reg hê. En ja, kom ons gaan kyk gou-gou, dan wys ons vir julle. You know, they always ask me how to be a boet. It's not something you can teach, eh? It's a lifestyle. Keep me lekker 'cause I need Is jy aan? Mooi, mooi, mooi. Rustig, rustig. Dit is 'n gallie. Dit is 'n gallietjie. Waar is hy, ouens? Op die kylyn. Dit is 'n mooi gallie. Soos wat julle daar sien. Oh, dis mooi. Dis ons, ja. Hy is 'n undersize 29, maar hy is undersize. Ons gaan gou kyk of ons nog kan kry. Daar is hy. Daar sit hom terug. Daar is hy. Teruggesit. Ons kyk vir nog 'n groter. Ja. Ja. Yes! Lekker Corrie! Stadig, stadig, rustig. Is er nog aan? Rustig, rustig. Ek dink jy het hom op die onderste hoek hou. Ja, hier kom hy, hier kom hy. Wat is dit dan? Wat is dit? Wat is dit? Dis 'n put! Dis 'n put, Galie! Wow. Dis 'n monster! Yes! Yes, man! Dis 'n man! Woo! Mooi. Lekker. Ek het vir hom gewag, ouens. Jo, op 'n 4-0. 4 times 4 heavy. Jissie, ek het nou 'n gallie gevang en hy is nou mooi, mooi size. Ek het hom gevang op rooiaas en 'n 4-0, 'n 4-0 hoek. En ek gaan vir julle gou wys hoe het ek hom gevang. En ja, dit is regtig 'n voorreg om die gallie te vang. En ja, dis regtig ja. Dis regtig 'n voorreg om 'n gallie te vang. En ons gaan gou vir julle wys. Kyk nou mooi. Daar is hy van een. As jy mooi sien. Hy is 239 en hy is regtig 'n nice vis. En ek het hom op Kei Light gevang en met my Triple X dringeling. Ja, soos wat ek sê, dis regtig mooi. Ja, ek het hom op 'n, soos wat julle kan sien, 'n 4-0 hoek. Baie manne vang nie op 'n 4-0 hoekie. Ek het die eerste keer die gisteraand laat 'n stroppie gemaak. 'n Klein hoekie bo, 'n groot hoek onder en ek het gekyk wat gaan ek maak en ja. So so. Hallo ouens. Ja, ons het vandag gallie gevang. Elkeen het een gallie gevang. Behalwe Wiete. Wiete het 'n mooi roman gevang. Dit is baie baie mooi. En Roman. baie Seker is 'n roman. Ja, ag sorry, is 'n bronsvriend. En ja, maar baie dankie, John. Dis regtig baie baie lekker. Dankie, Wiete, dankie vir julle ouens. En ouens, ons gaan weer kyk of ons nog gaan kry. Ja, dit was baie lekker, maar ons kry klein buite, maar ons het daarom elkeen 'n size vis gekry en dan kom ons weer terug. Hallo. Corrie, wat dink jy daarvan? Ja, verduidelik gou vir ons die storie nou. Wat gaan nou gebeur? Daar's twee opsies. Ouens, dis of ek moet die gallie se oë eet, al twee rou, of ek moet die gallie vir hom gee, want hy het vir ons gewys waar se plek. Toe sê ek vir hulle, vir hom, ek gaan die gallie se oë eet. Vanmiddag. Ja. Vanmiddag, okay. Mooi. Okay. Hartstikke. Wat jy gaan doen, hè? Hoe draai gou om hierdie son. Dat ek kan sien wat jy maak. Nee. Ek sê druk jou vinger daar in, dan druk jy sy oog uit. Ja, druk deur sy, ja. Jy moet hard, jy moet druk. Waar is sy blik? Daar is hy, daar is hy, daar is hy. Daar kom die oog. As hy Yes. Tram net breekie. Tram trek, hoor nie, tram trek. Trek hom so. Druk hom en trek hom. Nee. Druk hard. Druk hy middelvinger man, druk hom. Ja, wat Term ek hom middelvinger. Of wag, byt hom uit. Sy hom so. Okay, hier gaan ons, hier gaan ons. Slukkie ding. Slukkie ding. Sluk hom. Dis 'n visserman. Klasse. Klasse. Mooi Corrie, mooi. Ons het eintlik net gejoke, ou. Dis nie nodig gewees nie. Klasse. Maar dis goeie gees ou. Ja, dis fyn. Fantasties. Een ding. Mooi, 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 mooi. Hoe proe hy? Hy is bad. Dis lekker. Jy moet hom nie kou nie, jy moet hom flik. Bro, hoor hy klip, hoor hy klip. Wat papa nie sê nie, wil mama nie hê nie. Waar is die vis? Haar bloed wil kook as die vyand Okay. Hou met tyd. staan nie. Roman! Roman! Trek, hoor ek, trek, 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 trek. Ietsie met de wag, ietsie met de hoes het en 'n vuil kook. Gooi nog 'n vuil kook. Harder Wat is hy? Hier is die kant, die kant. Klippe teen die klippe met 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Hy is kom hier, kom net, kom die kant toe, Corrie. Mooi man. Ja, alle. Ja, sien. Yes. Woe, woe, woe. Woe. Watter is 'n bietjie daai setup ou? Ek het wat ek gedoen het, ek het dinge se rooi as opgesit, maar net gegooi en 1 2 3, dis ek vas, ouens. En wat gebeur is, hier kom die ding. En, ja, outomaties my weer. Kom ons kyk hoe sy size is en ons kyk wat sy size is en Ja, kom ons gaan kyk wat is die size. Geluk, Corrie. Baie baie dankie. Voilà. Ja, volop ver. Nog 'n spesie. Mooi volop ver, maar dis die eerste ding. Dis die volop ver. Dis die dag van die eerste. Kyk jy ouens. Gooi nog 'n vuil kook. Maak hom yskoud. Ietsie met de wag, ietsie met de hoes en 'n vuil kook. Gooi nog 'n vuil kook. Maak hom yskoud. Ietsie met de wag, ietsie met de hoes en 'n vuil kook. Gooi nog 'n vuil kook. Harde hout stoot. Groot, groot slukke, lippe teen die klippe met 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Dis 'n vuil kook. Hallo ouens, welkom by CVR. Ja, vandag was 'n rowwe dag gewees. Die swel is 2 meter. Hi guys, today was bad. The swell was 2 meters en ja, ongelukkig vandag is die laaste dag. En ja, en ek moet net vir Graatjie sê Grootjie, dankie vir die dag vir julle. Dankie. Vir die week, het was baie lekker saam met julle gewees, vir jou en Wieter. En ons moet sommer weer doen. Alright. Ja, so. Okay, en dan wil ek ook vir Wieter sê baie baie dankie vir die vakansie, vir die week. Het was lekker gewees saam met julle om te gaan visvang en lekker laat Ja, nee. kuier en goed en vroegoggend weer visvang. Is heeltemal iets anders. En En geluk met jou Roman. Oh. Ek moet jou hand vat. Ja, Baie dankie. En I just want to say for Wieter and for Gelijkie, thank you for the week. It was very nice and the braai and also the fish and stuff. En ouens en moet nou nie vergeet nie asseblief some like en subscribe en ja, enjoy my video. En yes, then I see you next time. Bye bye. Ek moet in elk geval Ja, ons moet, ja. Ja, maar nou kan jy ook vir Jan sê die ou het gister klipvisse gevang en vandag en jy. Ja, ek sien. Dis nie van ek is skaam oor nie, dis maar hoe dit werk. Ag, gooi is langs mekaar. Haar bloed wil kook as die vyand loop, ek verstaan nie. Ja, goed is hier. Gooi nog 'n vuil koud. Maak hom yskoud. Iets in. Waar is die vis, ou? Wat se aas het jy op? Alle krik. Nog steeds? Ja. Het jy nou die hele dag hulle krik op? Ja, maar ek moet wag vir 'n poensie of vir 'n mosselkraker. Dis reg, ja. Dan moet ek maar wag laat hy lê. Nou, wys ons gou wat eet jy daar so. Draai gou so in die son. Want dit is die Oeh, lekker. Dis lekker, manne. For our local municipality under the Garden Route District Municipal in the Western Cape. Well known for an angler called the Corrie van Rooyen, angling the reefs and the around here. Yes. Hoe weet hulle, ou? Ek weet nie. Het lyk my ek is seker famous. Information you need regarding fishing, please call CVR Corrie van Rooyen. You can find him on Facebook or on Instagram, and he will guide you with pleasure to find your fish along the route. O ja. So lyk 'n mannetjie wat heel dag vis vang elke dag. Is jy moeg, ou? Praat met Jan. Jan sê hy wil môre deurkom vir die naweek. Hæ? Jy's mos nog op bed. Hey! Is jy 'n visserman of is jy 'n blou bakkie?